Slimmer werk begin hier. Hallo en welkom by Aitsa op hierdie Vrydagoggend. Ek is Piet en jy sal sien die laaste tyd sien jy baie advertensies op sosiale media en jy kan dadelik sien dis met AI gemaak. Maar ek wil gou vandag vir jou wys hoe jy maklike advertensie kan maak en redigeer met AI. So ons gaan inspring. Ons is hier weer op Kudu, my AI Afrikaanse app. Ons gaan na die fotostudio toe en dan het ek 'n hulpmiddel hierso wat jy 'n advertensie kan maak. So ons moet jou logo oplaai, dis hier in ons Aitsa leer. So ons volgende sê besigheid naam is Aitsa. Opskrif, ons kan nou sê nuwe video nou op YouTube. Spesiale aanbod. Kom ons sê sommer dit is gratis. Baie mense vra my wat kos Aitsa? Dit is gratis. En dan nommer kan ons sommer insit 0123456789. Okay, dan kan jy vra Afrikaans, Engels, tweetalig, doel, verskillende doele, kom ons sê sommer net hierso handelsmerk. Platform kan jy sê wat dit moet wees. Kom ons sê dis vir Facebook en die styl wat dit wil wees. Kom ons sê modern en ons maak die advertensie. En daar is die advertensie. So as jy hom aflaai, dan sê jy sien dit is die advertensie wat hy gemaak het. Nou baie simpel. Maar so wat ek nou vir jou wil wys, veral met AI kom die teks nie altyd uit soos wat jy dit wil hê nie. So jy wil altyd ietsiekie verander en dit is nou maklik. Canva het 'n nuwe tool hierso wat ek nou vir jou gaan wys. Ons laai gou hierdie enetjie op. Ons sê open in editor. Dan sal jy sien ons is nou hierso in Canva op die foto, nê? Dan het hy Canva het 'n nuwe hulpmiddel wat hulle noem Magic Layers. So jy klik op Magic Layers. En daar sien jy. So hy het dit nou basies gevat dat jy dan kan jy die teks edit. So nou kan ons sê nuwe video nou op YouTube. Nou kan ons byvoorbeeld wat ook al jy nou wil sê. Nou kan ons sê nuwe video nou op Facebook. Dis nou 'n simpel voorbeeld, maar net om vir jou te wys wat jy kan doen basies. Jy kan hom ook rondskuif. En ja, dan kan jy basies enigiets verander wat jy wil, nommer verander. Ek weet jy kan selfs hierdie icon verander, jy kan ander goed intrek. So dit maak dit net makliker, want jy kry baie AI advertensies wat die teks 90% reg kry. So hulle sal 90% reg kry, maar net om daai laaste 10% reg te maak, is hierdie Magic Layers van Canva nou 'n baie baie lekker hulpmiddel. En dit is dit vir vandag. Jy moet 'n baie lekker naweek hê. Ons praat weer volgende week. Groete van huis tot huis. Bye bye.